want ek het uiteindelik afgekry en nou gaan ek na so baie amazing plekke toe op vakansie. Ek is so opgewonde om vir mense al my toekennings te wys en alles wat ek hierdie jaar bereik het. En nou is ek offisieel op vakansie. Egypte, ek wil nog altyd hier wees. Hey, kyk. Hier het ek gekry omdat ek die vinnigste rookie was. Dus ek gaan af en hou. Parijs. Hey, kyk. Ek het hier gekry omdat ek 20 mense gered het. Wee wee, forget. Dankie toe. Ek gaan haar nooit weggaan nie. Ek love your dance. Kyk. Ek het hierdie gekry omdat ek die Suid-Afrikaanse president gered het. Ek moet gou iets. Ek het 'n dans moet doen. Kom waardeer niemand my nie. Janara? Wat? Ja. Hoe kan ek hier so gestres en so hartseer? Het ook net vakantie toe gegaan? Ja, ek het na so baie amazing plekke toe gegaan, maar... En toe wys ek al my toekennings en al my... Goed, maar hulle het net nie omgegee nie, hulle het my nie waardeer nie. En wat het jou geheim vertel? Al die toekennings is baie great, en ek dink... Jy het baie hard gewerk daarvoor, en dis groot toekennings. Maar dit nie die belangrike is. Die belangrikste is. Bible. Dankie. So, ek gaan jou vers lees in Spreuke en dit is 3 vers 5 tot 6. En dit sê: Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insig staan nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad wys. Ja, so die Here bly altyd dieselfde. En hy gaan altyd daar wees. So dis hoekom ons het onthou om hom altyd eers te sê. So, kom ons los die trofee nou hier so en ons kry 'n koffie of 'n donut daar by die winkel daar aan die kant. Sê jy final weer? Ja. En jy weet, Cornel, daar is baie goeie raad. Ek gaan dit begin probeer te doen. Awesome. Ek is bly.